Hi, baie welkom by 'n nuwe week se les waar ons elke dag saam die sabbatskoolles gaan bespreek. Ons kyk hierdie kwartaal, ons laaste kwartaal vir 2024, na temas uit die Evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 5, die Samaritane getuig, vir 26 Oktober tot 1 November. Hierdie week se geheueteksvers is in Johannes 4 vers 42. Dit lees: En aan die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is. Dis Johannes 4 vers 42. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg dat ons weer het om op hierdie nuwe week in te gaan in die studering van u woord. Seën ons asseblief van hierdie week se les, soos u ons nog altyd seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom. Dankie dat julle saam met ons inskakel vir ons weeklikse bespreking van ons les. Die van u wat nog nie die subscribe knoppie gedruk het nie, gaan voort en druk die subscribe knoppie en dan ook die klokkie daar langs aan. En as u op all gaan klik, sal u dan in kennis gestel word elke keer as ons 'n program oplaai. As jy ook gaan kyk na die beskrywing van die video en jy druk hierso op die more, gaan jy sien hierso is al die besonderhede wat jy gaan nodig hê. Die van jy wat ons finansieel wil ondersteun, die bankbesonderhede is daar. Jy gaan ook sien, reg daaronder sal daar staan les 3, les 4, les 5, PDF. As jy daarop gaan klik, gaan jy les dadelijk oopmaak in PDF vorm wat jy dan kan aflaai en saam met ons die lesie studeer. Daaronder is ons Facebookblad se skakel, jy kan ook op hom klik en dan sal jy dadelijk na ons Facebookblad se skakel toe gaan. En daaronder is ons webtuiste. As jy op daardie skakel gaan druk, gaan jy na ons webtuiste toe gaan en as jy hier ook klik op hierdie week se les, dan gaan jy na die hele kwartaal se lesie toe kan gaan, druk daar op student en die hele kwartaal se lesse is in PDF hierso beskikbaar. Op ons webtuiste gaan jy ook hierso kan gaan, as jy onder toe skrol, gaan jy klik op PowerPoint les, en hierso word die lesse gegee in PowerPoint formaat, waar jy, as jy die lesse aanbied, jy die PowerPoints ook kan gebruik. En soos wat jy sien, het ons ook hierso ander klasse se lesse, soos die beginners, kindertuin, primêre, junior kragpunte en so voort. Ongelukkig alles hierdie is in Engels, maar dit skakels na daardie lesse toe. As u weet waar ons hierdie lesse in Afrikaans kan kry, ag asseblief laat ons weet. En dan ook onder die webtuiste se skakel is daar die WhatsApp groep. As u op die WhatsApp groep druk, dan gaan u dadelik gevat word na die sabbatskoollesse audio gedeelte. En dit is waar ons die les in audio vir u aflaai wat baie minder data kos. Maar kom ons gaan na vandag se les toe. Sabbatmiddag 26 Oktober. Weet jy wie die Samaritane is? Wel, kom ek vertel jou. In die jaar 722 voor Christus het die Assiriese leer die noordelike koninkryk van Israel binnengeval. Hulle het die Israeliete gevange geneem en hulle het hulle versprei reg oor hulle ryk om die oorloë te stabiliseer en so dat hulle nie meer in opstand kan kom nie. Maar hier is die twist. Die Assiriërs het ook mense van ander nasies gebring om in hierdie noordelike deel van Israel te woon waar hulle so pas die Israeliete uit weggevoer het. En hierdie nuwe inwoners het later bekend geword as die Samaritane. En hulle het ook hulle eie weergawe van judaïsme beoefen. Maar soos jy kan raai, die verhouding tussen die jode en die Samaritane was glad nie lekker gewees nie. Toe die jode uit Babylon uit teruggekeer het, om die tempel te herbou, het die Samaritane hulle teengestaan om nie die tempel te kan bou nie, en hulle het baie tyd verloor. Intussen het die Samaritane hulle eie tempel gebou, op 'n berg in Gerizim. Hierdie tempel is echter in die jaar 128 afgebreek deur 'n Joodse leier genaamd Johannes Hyrcanus, as ek het reg uitspreek. Nou toe Jesus op aarde was,
was die spanning steeds daar gewees tussen die Jode en die Samaritane. Die Jode het die Samaritane soveel as moontlik vermy. Ja, al het wel besigheid gedoen, maar enige verdere interaksie was taboe gewees. En Jode het glad die enige guns aanvaar van 'n Samaritaan af nie. Teen hierdie agtergrond vind ons dan hierdie ontmoeting tussen Jesus en hierdie Samaritaanse vrou by die put. En ook die Samaritane in die stad Sigar. Hier is 'n baie interessante verhaal wat ons hierdie week gaan studeer. Moenie vergeet nie, studeer hierdie week se les vir voorbereiding vir Sabbat 2 November.